Ons volgende gast is in die atelier, eindelijk ons eerste gast, die ander is een ou bekende, Marlene, Dr. Marlena Kreer, technologie verslavingskenner. Nee, word jy daar oor die vingers gepiet. Ja, welkom Isaan. Baie welkom. Welkom Elsa. Dit is die A-groepie vir selfoonverslaafdes. Ja. Ek gaan sommer net dadelik skuldig pleit nie. En ek het nou daai ding op my foon, ek wat vir my sê, hoeveel, soos hulle noem, screen time, het ek, dan weet, aan die einde van die week kry ek nou so julle... Verslag hee. Dis 1, 2, 3, en besef ek, ek is 3 ure een dag op my foon, want ek baie kon geoefen het. Ja. Ja, tenminste, stel ek die kar in die tyd, niks op my foon. Verstaan jy? Ek kan dit verkeerd aangewend het. So, kom ons begin nou eers, ons wil een bietjie focus op kinders ook, want dis nou nog speelietjies, ek het al gesien ook, hulle kyk nie met TV, as ons vriende se kom kuier en hulle bring kinders saam, gaan dadelijk, wifi code, en hulle sal maar die foontjies sit en YouTube video's kyk en speelietjies speel, baie eerder as het op die televisie is. So daai, hulle noem het nou skermtyd, daai screen time. Hoe moet, belangrik is dat mense dit moet beheer, vooral met voorskoolse kinders? Ja, ek dink dit is krities belangrik, en ek dink ongelukkig is dit steeds die werklikheid, ek is oortuig daarvan, en daar is genoeg, meer is genoeg navorsing wat vir ons sê, dat kinders eindelijk onderontwikkel wanneer hulle skermtyd gebruik, in plek van om te ontwikkel soos een mens. Soos een klein mensie, wat geskapen is, driedimensioneel of meer, ervarings, nie op plat skerms nie, maar in totaliteit. Van kop tot tone, waar jy jou lichaam en al jou sintuie moet gebruik om te ervaar, sodat jou netwerke in jou kop en jou hele lichaam kan ontwikkel, want leer en ervarings bou netwerke, brein en senuwee netwerke. So as die kinders selfs, en dit lyk so cute, en dit lyk so oulik, en eindelijk, dikwels dink ouers, maar allemaal doen dit, so niemand, ons kan nie allemaal verkeerd wees nie, en die gewilde opmerking is, ons kan ons nou nie daar sonder nie, dis dan die lewe, dis dan die toekoms. Maar die werklikheid is, dit is die toekoms, as ons dit nie bestuur nie, dan gaan dit ons oorneem. En dan gaan ons eindelijk so dom en stom word, soos wat robotte is. Alhoewel robotte al hoe blinker en meer gesofistikeerd raak, want kyk, hulle wil ons inneem eindelijk en oorneem. So ons moet nou maar net regtig kritisch wees, wanneer dit ons help, wonderlik. Ek meen, daar is geen manier wat jy wil sê, ja, gooi alles by die venster uit, nie? Ja. Maar daar is baie negatieve effekte vir ons kinders en ons babas en ons kleuters, wanneer hulle skermtyd het in plek van om rond te speel en rond te karjakker en in die bome te klim. Ja. Want dan kry ons nou dikwels hierdie regtige toename, die epidemie, soos wat dit alreeds beskryf kan word, van ADHD, meer kinders is op die autistische spectrum en meer kinders word Ritalin voorgeskryf en op die einde van die dag gaan ons regtig in baie gevalle gaan teruggaan en gaan kyk, dan is dit eindelijk een oorstimulasie terwyl hulle kinders was. Klein skermpies wat hulle oorstimuleer en nou is 'n gewone mens, as ek het so kan sê, nie meer interessant genoeg. En ons brein en paadjies is dan nie ontwikkel om te kan onderskei wanneer moet ek nou fokus op wat en wat. Sure. Want ek meen hierdie skermpie, jy word eindelijk gebombardeer. Jy word vastgevang en regtig soos 'n tronk. Ja. en die kinders geniet het. En ouers is dankbaar. Hierdie kinders lyk so gelukkig. Ja, maar hulle besig is daai, ek wil sê oudtyd, maar nou oudtyd praat ek van 6 maande terug, het jy daai DVD ingesit. Maar dan weet jy weer na 3:30 vir jou net om dood te sit. Ja, jy losieke dat net kom besig raak. En ek dink ouers fnuik hulle self ook baie om te sê opvoedkundige speelietjies, om jouself, jou gewete ook eintlik te sis. Oor die kind gaan daarom iets leer, maar dit is dieselfde beginsels. Ja, ongelukkig is dit oppervlakkige leer met ander woorde. En ek dink dit moet ons besef dat die eerste en die beste manier van leer is lewendige leer. Een lewende lywe met hulle lywe vir ons allemaal. Ja. Ek meen, as ons en ervarings, as ons 'n foto kyk na van die Eiffeltoring, is dit nie dieselfde om onder die Eiffeltoring te staan nie. Jy weet dit. Dit is soveel meer as jy as mens in totaliteit ervaar en leer. En dis hoekom ons kinders en daai
belonings wat ons kry in die speelietjies. Dit is eintlik maar bietjie oor oordoen. Ja. So nou kry 'n kind nie in 'n klas of 'n ander omgewing want geen ouer kan noodwendig tred hou met al hierdie belonings wat met die opvoedkundige speelietjies of ander speelietjies kom nie. Jy weet so nou raak ons almal andersins regtig verveeld. Sure. Verveeld en vervelig. Vervelig. Ja, absoluut. Terwyl ons op kinders fokus, ek meen 'n mens hoor deesdae al hoe meer dat die skole iets soos tablette wil implementeer om byvoorbeeld voort te gaan met die leerplan en dat kinders dit gebruik om byvoorbeeld te lees. So wat is jou opinie daaroor? Want ek bedoel dis ook skermtyd. So hulle kry nie meer te doen met daai fisiese boeke. Dis besig om toe te neem. Ja. Ja, ek dink en dit is eintlik heel waarskynlik. Ek meen ek was aktief betrokke in die gebruik van tegnologie in onderrig en leer by UJ en by ander instansies en tablette spesifiek toe vir studente ook landwyd kampusse. En op die einde toe ek nou onderhoude doen met dosente en studente, toe begin ek eintlik besef, maar ek dink ons begin nou meer verloor as wat ons wen. Alhoewel ons gedink het is meer interaktief, dit is meer betrokkenheid, ons stimuleer die studente, het ek agtergekom, maar dit is eintlik 'n onderbreking en 'n verslawing en 'n disruption. Jy weet, want kinders word nou makliker afgelei. Nou, ek praat nie eers van kinders nie, want kinders se breintjies is en breine, ons jong volwassenes, ons tieners, is nog minder ontwikkel. Ons weet mos, ons word eintlik eers bietjie volwasse op 25 jaar, debatteerbaar wanneer word ons enigszins volwasse. Maar die feit van die saak is, as studente dit nie goed kan bestuur nie, en in 'n klassituasie het ons daar gekry, ek beskryf dit as skermtyd gee vir ons oppervlakkigheid. So plat soos die skerms is, so plat is die produktiwiteit, jou leervermoë, jou ontwikkelingsvermoë, jou verhouding, al daai dinge raak so plat soos die skerms. Want dit is eintlik so plat as wat dit kan wees. Ek meen, want dit nou raak die omgewing baie slim. Ek meen, ons weet Steve Jobs het sy eie kinders nie in skole gesit waar tegnologie gebruik word in klaskamers nie. Wow. Want hy het geweet, dis deur neurowetenskaplike ontwerp en ontwikkel, om jou te verslaaf, om jou te onderbreek en jou meer tyd daar vas te laat vang. Ja. Want dan maak ons almal lekker baie geld en ons kry daai Facebook F is nie vir net so tik, né? So tik nik. Ja, ja, ja. Want almal loop soos zombies later rond. Ja, maar het is ongelooflik om net in 'n mall of op straat te sien. Ja. Dis ongelooflik dat niemand eers net normaal loop nie. Ja. Ek praat van almal, ek praat van 90% mense om jou. Loop so. Telefoon, al is dit vir 'n inkopieslys maar ek ook nie. Ek het net skiere gekom by e-pos deur of kyk net maar. Dis van daar tot daar is ek bord. Dan kyk ek maar op my foon want ek weet waar ek gaan behalwe as ek nou shopping doen. Nou shopping. En maar jy sien ek dink en dit is ironies of die werklikheid. Ons almal is skuldig daaraan. Omdat dit so verslawend is. Ek meen, is of 'n massa inligting, dis so interessant, dis so dat. So hulle slurp ons in, sonder dat ons dan krities begin dink. Of genoeg begin krities dink oor ons eie gebruik. Wat is die impak daarvan? Want ons word gebombardeer ook met alles. So ons dink nie meer krities nie, ons kyk nie meer regtig. As ons nou verveeld is, wat kan my brein begin doen? Wat kan ek self begin doen? Ja. Wat kan ek self begin dink? Wat kan ek self begin krities evalueer? Want dit is wat gebeur. Want ons dink ons gaan superhuman word. Maar ons gaan eintlik subhuman word. Jy weet, ons gaan soos zombies wees. Want alles en almal gaan ons bestuur. Want hulle bestuur ons klaar. Jylle weet hoe jy soek een verblyfplekkie en in die volgende oomblik maak se want jy gaan nie, dan kom daai dorp heeltyd op. Ja, of jy soek een nuwe horlosie en dan kry al die advertensies. So dis daai, ons gaan nou daar gesels. Dr. Beinere, ons wil nog uitvind oor digitale demensie. Daai maak my baie nuuskierig. En dan ook elektromagnetiese strale. En dan is dokter ook hoofspreker by die Global Education Congress. Ons het grand gaste. Ons gesels oor tegnologie verslawing. Ons te kenner ingebring, Dr. Marlena Kreer. En as jy die eerste deel gemis het, kan jy gerus op ons YouTube kanaal gaan kyk. Hierdie woord, digitale demensie, wat is dit?
Is dit 'n werklikheid, want dit maak my bang? Ja, dit is oorspronkelijk al reeds in 2012 deur 'n neurowetenskaplike en navorser, 'n Duitse man, Manfred Spitzer, gekoin, uitgelig. Gegrond op baie, baie jare se navorsing en natuurlik met die tegnologie daarmee saam, is dit nou soveel toch makkeliker om meer goed te kan agterkom. Wat gaan eintlik hier in ons breine aan en ons liggame wanneer dit of dat gebeur? En so het hy dan nou ook agtergekom, laat daar dan nou al hoe meer is, laat mense nie so skerp en goed is nie, en nie meer so mooi kan onthou nie. As jy, omdat ons met ander woorde dan nou eintlik lui geraak het om 'n selfoonnommer te onthou, of dit of dit of dat, want dit is alles mos nou op ons selfone, of ons kan dit Google. So hoekom wil ons nou eintlik iets onthou? So, maar ons moet weet, ons het allemaal maar dieselfde min of meer soortgelyke breine wanneer ons gebore word. En hoe ons ontwikkel en ervaar, dis hoe ons ouliker word. En hoe minder ons ervaar as mense in totaliteit, hoe minder baiekies is daar. En as ons fondasies nie daar is nie, dis hoekom dit so krities belangrik is vir kleuters en babas en peters. Want as die fondasies nie skerp en sterk is soos enige huis en enige omgewing nie, dan is daar eintlik niks om op te bou nie. Ja, so nou is daar nie meer plek nie. Nou val alles bietjie deur, want daar is nie goeie struktuur nie. So, dit is dan 'n werklikheid, laat ons meer versluiering, breinversluiering kry, en eintlik nie meer skerp is nie. En dan sê ons maar, ons kan nie dit onthou nie, en dan maak dit ons nou nog meer angstig, en dan raak ons nog meer gestres, dan het ons nog minder toegang tot ons brein en ons werklike bietjie wat daar nou nog oor is. So ons moet, jy weet, ek dink die chips, wat ingeplant word al, en dan in Swede is hulle baie dankbaar en opgewonde daaroor, want ons raak nou slimmer, moet ons nou net weet, eintlik raak ons net meer bestuurbaar deur ander ouens wat vir ons gaan bestuur. Inligting voer en minder, laat jy jou eie brein hoef te gebruik, want hy is eintlik dan nou nie meer lekker bruikbaar nie. So dit is 'n werklikheid en dit is aan die toeneem, as ons veral, wanneer ons nie krities dink nie, en wanneer ons nie al die ontwikkeling stimuleer en regtig na onsself kyk en na mekaar kyk. Ek dink, ons is allemaal skuldig, ons moet mekaar maar bietjie monitor, ons moet mekaar maar bietjie herinner en sê, maak bietjie oogkontak, kan ek bietjie van jou kry, jy is nou hier, moet nie, jy weet, en dit is ouers, kinders, dit is vir ons allemaal. Ons moet regtig mens wees, geniet, in totaliteit, en nie skermtyd en agterskerms skuil nie. Dis want dit is eintlik wat gebeur, nou, want ons allemaal is in ons eie korttermijn gelukkige wereld. Ek sal eerder een WhatsApp stuur vir iemand voordat jy een gesprek met so'n persoon, of nou iemand sy kantoor toe stap en een gesprek hee met die persoon, type van, of die phone optel, mens vir my daai, ek denk is belangrijk dat ons nou uitkom by die punte van wat jy jouself kan identificeer, of jy verslaaf is aan die selfoon en sosiale media, maar wat vir my bietjie skrik maak is die elektromagnetiese bestraling. Wat is die realiteit daarvan en vertel ons gou meer van hierdie sakkies wat voor jou lê? Ja, ek dink dit is 'n werklikheid en interessant, moet ek net noem. Oorspronklik het ek radiografie geswat. Met ander woorde, elektromagnetiese strale en X-strale en so. Met ons almal se legkaartstukkies kom by mekaar en hulle word aanhoudend nog ontwikkel en by mekaar gepak. So hierdie werklikhede is, dis werklik. Ons word deurlopend bestraal. En daarom moet ons ook krities hierna kyk. Die ongemak is wanneer ons nou ook na die 5G-netwerk uitrol kyk, wanneer hulle satelliete in die hele ruimte gaan inskiet en ons geen keuses meer hê waar ons bestraal word of nie. En neurologies dit veral ook 'n impak het. So narheid, nausea, spanning, neurologiese impak is nogal hoog. So daar sal, maar as jy mooi kyk, ook heel wat hofsake oor, wat gaan hier aan? Ons het nie meer keuses nie. So, iewers, denk ek, moet ons krities wees, ons begin baie naby aan 'n drempelwaarde beweeg. Ja. Wanneer het ons dit nodig? Wanneer help dit ons? En wanneer begin dit die nog meer gemaklik raak? Laat ons nog luier raak, om nie onmiddellik bevredig te word nie. Ja. Jy weet, as ons nie 'n knoppie kan druk nie, dan
raak ons eintlik verboureer daarof baie keer, jy weet, as ons as iets nie werk nie. So daar's 'n balans. So hierdie sakkies is dan nou meer Huawei for to create a world of wellness. So om bemeestering van gesondheid en welstand in die tegnologiese werklikhede, tegnolewe wat ek dan ook genoem het. Maar jy weet, jy kan in 'n klassituasie as jy nou regtig jouself goed moet bestuur of 'n eksamenlokaal, kan jy afhangend van sekuriteit. Jy weet of jy net selfoonsakkies insit, jy kan dit in 'n houersak sit, jy kan name opsit, jy kan nommers van kinders op klaslyste sit of studente. En hulle hoef nie bekommerd te wees, hulle sit hulle selfoon daar en hulle weet nie wat gebeur met die selfoon in die sak terwyl hulle eksamens kry. Dan het hulle ook nog meer stres. Jy weet, so hierdie het verskillende toepassings. Jy kan hom selfs toemaak en dan met 'n magneet demagnetiseer. So afhangend van verskillende vlakke hiervan. En dan ideaal gesproke, jy kry ook materiaal dat jy dit sal kan sit, laat as jy dit teen jou hou of in jou handsak, laat een kant, met ander woorde, jou liggaam ook kan beskerm. Dat jy minder bestraling kry. Want dis ligbesoedeling kan ons almal sien. Ons kan klimaatverandering kan ons almal sien, maar ons sien nie wat gebeur. Ons het 'n elektrosmaakmeter nodig. Dan kan ons meet wat is ons elektriese velde, magnetiese velde en elektromagnetiese. Alsof ons ene moet kry, wat ons kan toets vir my en jou. En dan dink van Alexa en daai dinge, nê, want ons dink sy praat vir jou. Is, ja. Dis 'n Siri. Moet jy net vinnig, waar kan mens jouself toets om te sien of jy nie moeilikheid is? Wat is aan vinnig of praat? Vir die selftoets, daar's so 'n klein verkorte vraelysie op die webwerf van technolifewise.org wat die stigtingsbeen is van Mind Unique Education. So mindunique.co.za en daar is die geheelbeeld. Met ander woorde, want tegnolewe, ek sê daar's nie meer net work-life balance nie. Dis nou tegnologie is hier, ja, dit is hier om te bly, maar dit mag ons nie bestuur nie, dit mag ons nie oorneem nie, dit mag ons nie dom maak nie. So ons moet bietjie wakkerder skrik. En so daar het ek net 'n verkorte vraelysie oor die verskillende fasette om 'n tegnolewe balans te hê, van jou doelstellings, jou gesondheid, jou stres, jou tegnologie. En ja, sommer net so 'n 10 vragie, klein dingetjie. Maar die groter werklikhede is effektief wees in elk geval. Ek dink so. Om iewers om te begin. Ja, maar ek het definitief 'n probleem, want ek dink ver oggend Marina het haar foon vergeet wat die koerantbesprekings gedoen het. En sy was kalm en ek het gedink ek sal dit glad nie kan dink ek sal terug na huis toe. Ek sal sê wag ouens, ek gaan nie ek kan nie dink my foon moet nie by my wees nie. Ek het miskien 'n bietjie paranoia. Baie dankie. Dr. Marlena Kreer, ek dink is 'n baie lekker gesprek en hier gaan nou baie vrae deurkom wat mense nog 'n bietjie kan na kyk, maar dankie vir die kuier. Baie dankie. Gaan ons Festival of Learning? Vanavond is ook Festival of Learning waarby jy self 'n spreker is. En ek dink dit is iets wat, as daar enige navraag is, vir ons om 'n e-posie kan stuur, info@grootfm.co.za, en dan sal ons die inligting so deur kan gee. Festival of Learning. The Festival of Breakfast. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te klik. Maar vir meer video's soos die kan jy ook gaan na die playlist opsie. Maak intussen ook seker jy kom daagliks terug na die platform toe, want ons maak seker ons hou jou nuuskierig en op hoogte van sake met daaglikse byvoegings.